Goedemorgen allemaal. Mijn naam is Daniel de Klerk. Ik is die garsteler bij Sebi. Ik is nu ongeveer 5 jaar een teler bij hulle. En Sebi ontwikkel moutgarscultivars voor die Suid-Afrikaanse mark, zowel als zekere Afrika-lande. Ek gaan julle vandag bietjie net vertel oor ons toekomst, waarmee ons bezig is by oomblik in teling, so ons die nabije tot 10 jaar toekomst. En dan gaan ek naar het, gaan ek deur ons cultivars gaan en oor elkeen van hulle net ietsie sê. So, eerstens, om te komen bij waarmee ons bezig is. Soos julle weet, moet ons drie groot, kan men sê, partijen baie gelukkig hou, en dit is die producent, die boeren, die moutfabriek en die brouwerijen natuurlijk. Die brouwerijen en die moutfabriek moet gelukkig wees dat daar een mark is vir die gaarscultivars wat ons ontwikkel. Maar met dit gesê, moet ek sê, ons het baie interessante nieuwe genetica wat deurkom. Ons werk aan projecten om die brouwproces te vergemakkelijk, om hoër thermostabiliteit te hê in ons enzyme, laar gelatinization temperatuur op ons stysel. En dan in die vermoutingsproces wil ons net meer egalige, vinniger ontkieming hê. En as een geheel net een meer homogene type cultivar. En ons kyk ook of ons die stikstof bietjie laar kan kry, gesien dat die stikstof die afgelopen klompe jare opneig, dat ons dit net binnen beheer kan hou. En dan agronomies is daar weer eens verbeterde siekteweerstand, goeie opbrengs en goeie agronomische kwaliteit. Ons begin ook nou baie sterker te kyk na die onkruid onder druk vermoe van die gars. So ons wil graag een cultivar hê wat vinnig uit die blokke uit is en aanvankelijk mooi reg op groei, maar dan sodra hy net so bietjie so 10 of 15 cm hoog is, dat hy vinnig kanthalm, syhalms vorm en dan die onkruid kan onderdruk en een groter blaardekking skep om die onkruid te onderdruk. So dit is waarmee ons bezig is. Ek gaan dan nou oorbeweeg na ons cultivars toe. So die eerste cultivar wat ek vandag oor gaan praat is Hessequa. Julle allemaal of meeste producente ken Hessequa nou al ten hierdie tyd. Sy experimentele kode was S12 gewees. So hy kom al van 2012 af as 'n experimentele cultivar saam met ons. Hessequa is baie populair, juist as gevolg van die drie redes wat ek genoem het. Die brouwers hou van hom, die vermouters hou van hom, en gevolglik is daar 'n goeie mark vir hom. Producente hou ook van hom. Hy het 'n goeie opbrengs, goeie stoelvermoë, en dis 'n redelik voorspelbare cultivar. Al wat op hierdie stadium bietjie geneig is om 'n moeilikheid te gee met hom, is dat daar hy is redelik vatbaar vir net type netvlek, en ons sien vooral waar dit geplant is op gars, 'n vorige gars land, dat het dan vooral baie erg is. So die regte wisselbou moet toegepas word, dat mens nie die swamsiektes kry nie, en dit moet in elk geval deel vorm van 'n gesonde wisselboustelsel. So let net op vir net type netvlek op Hessequa, maar andersins 'n baie populaire cultivar, goeie moutkwaliteit, goeie agronomiese eienskappe. Ok, hier is ek by Elim. Sy experimentele kode was S14 gewees. Een cultivar wat een bietjie stadiger groei as Hessequa, effe stadiger groeier. Voordeel wat hy bied bo Hessequa is dat hy wel in langer seisoene of natter jare een opbrengsvoordeel het bo Hessequa. En dan die ander belangrike ding is sy siekteweerstand is baie beter. Hier is nie baie siektedruk hierdie jaar nie. Vooral hierby lang gewens, alles is net een keer gespuit. So ek, en hier is byna glad nie enige kolle op die plante nie, so hulle is nog baie skoon, die siektedruk is laag, maar net en staande, hulle met 'n baie goeie siekteweerstand pakket, en wat mens net moet oplet is dat hy wel 'n bietjie stadiger groeier is, so daar is 'n effense risiko dat die seisoen te lang kan raak, of die reën te vroeg ophou, en dan is die kolle nog nie gevul nie, en dan dit kan lei tot hoë stikstowwe. So, maar Elim bied wel ongeveer 1,8% opbrengsvoordeel bo Hessequa. Hier sê ek nou by S16, dit was die experimentele kode, so dit is nou Kadi, is die cultivar se naam. Hy is 'n vinniger groeier, so hy het 'n korter, sterker strooi in vergelyking met Hessequa en Elim. Hy is ook, soos ek sê, hy is 'n vinniger groeier, so vooral in droër areas, verminder hy die risiko van die reenseisoen wat dalk vroeg kan ophou. En dan een ander ding is hy het 'n goeie opbrengsvoordeel van ongeveer 2,2% bo oor Hessequa.
En dan siekteweerstand is hy matig weerstand bieden teen net type netvlek, ook matig teen roes, en dan blaarvlek het hy ook weerstand. Baie dankie vir die geleentheid en baie dankie dat julle geluister het. Tot ziens.